Hallo Melissa, start. Hoorie so, is daar iets wat jy by wil vertel? Niks groots gebeur in jou lewe soos swanger wees. Emma. Okay, nee, ek vra net. Ek mis jou man. Okay. Nee, ek mis jou man, Louis. Kan ek jou dag maak? Sal nie baie moeilik wees nie. Is Louise, is jy seker? Okay. Is jou sussie daar? Sit haar op? Sy eksvrou het gebel en toe antwoord ek. Sy het gesê hulle dogter het die A-span netbal gehaal en hy moet haar net baie geluk wens. Het Chart 'n kind? Ja, sy's 9. Toe sê ek vir hom, 'n vrou het jou gebel en jy is die pa van haar kind. Alice, ek het 10 sekondes se airtime oor. Is jy swanger? Bel my terug. Jy gaan hel toe. Vrou het gebel, jy is die pa van haar kind. Hallo? Wat is nie waar nie? Reguit hel toe. Okay, Ah. dank Vader. Hi, ek's besig met 'n privaat oproep. Sorry. Nee, ek praat met hierdie virgins by die werk. Luister, is jy preggies? Okay, ek het gaan uitwerk. Sy moes haar life detector test in die laaste 3 dae gekoop het. Daar's 12 apteke in Klerksdorp, hulle is oop vir 10 ure 'n dag. So dis 360 ure se CCTV kamera footage wat ek moet fyn kam. Worst case weet ek oor 15 dae wie dit is. Niemand kom verby Chara nie. Ja, okay, weet jy wat, né? Vat daai CCTV kamera footage en druk dit. Hallo? Okay, Hubert. Gebruik daai groot pit van jou, okay? Is jy seker jy kan niks onthou nie? Dink mooi. Laat ek mooi dink. X, iets met 'n X. 'n X, soos 'n klik X, soos van Q se mense. Nee, soos 'n X ex-vrou. Het jy 'n ex-vrou? Ja, ek het 'n ex-vrou, Chandra. Chandra. Dis haar naam. Nee, dis onmoontlik. Ons het jare laas, nee. Nee, sy kan nie swanger wees nie. Ek het nie gesê sy is swanger nie. Jy het gesê sy is swanger. Ek het gesê jy is die pa van haar kind. Is jy nie? Jou bliksem. OK. Jy gaan skei. Wil die waarheid praat? Gaan skei, chom. Chandra, hoekom bel jy my op die landlyn? Dis nie meer goedkoper nie. Nee, want ons het vir nak hierdie nar in die kantoor hier so.